ding is, ons maak die fout. Nie doelbewus nie, maar dit is half ons groot geword het, en hoe eeuwe hierdie manier van dink, oor 'n praktiese lewe, op aarde, voor God, dat dit op 'n manier iets verwollerig is. En dat dit sonder dat ons dit wil so glo of so dink, dat dit amper asof dit, jy weet, dit is nie bedoel vir nou en vir hier. Dat wanneer jy God aanbid en God eer deur jou lewe, dat dit op 'n manier verwyderd is van my. En dis verkeerd. En dis een van die redes hoekom ons sukkel. En hoekom ons God mis in ons lewe, in ons probleme en in ons groot oomblikke. Daar's 'n diskonneksie tussen wat ek glo en wat ek leef. As jy die Bybel gaan lees, is daar enkele uitsonderings na, waar geloof hom afspeel daarom. Maar jy gaan kyk Abraham, Moses, Paulus, Petrus, Dawid, Daniel, Esther, Nehemia, noem hulle almal op. Dis verhale van God se teenwoordigheid in mense terwyl hulle lewe. Voorbeeld ek altyd gebruik, die ouens se visvangfabriek is in die moeilikheid, die aand. Die oplossing kom nie van uit die hemel uit nie. Die oplossing kom in praktyk, wat God sê, gooi dit nie alle kant uit. Abraham het moet trek. God openbaar hom, terwyl ek en jy sukkel, terwyl ons leef. En ons mis dit. Omdat geloof vir ons iets dollerig, iewers ver is. Geloof speel hom af in die praktyk van jou en my lewe, elke enkele dag. En dis waar God wil opdaag in jou lewe. En jou vat na plekke, dit is nie God se wil, dat ek en jy 'n leeftyd sukkel. Dit kan mos nie sy wil wees. Kan nie. Hoe kan hy geëer word deur iemand wat 'n tweede rangse lewe lei? Dit kan mos nie. En ons praat nie hier van geld nie, dis 'n ander probleem wat ons het. Moeder Teresa het God geëer met 'n eenvoud van lewe. 3 gedeeltes wat ek vooraf gaan lees, wat gaan kom in die gedeelte. Matteus 21, vers 21 tot 22. Julle sal vir hierdie berg kan sê, lig jou op en val in die see, en dit sal gebeur. As julle glo, sal julle alles ontvang wat julle in gebed van my vra. Jy sal alles kry waaroor jy met my praat. Jy kan dit nie anders lees nie. Jy kan dit nie anders lees nie. Die vers voor dit gaan dit oor die vyeboom wat verdroog het, dat jy sal dit verdroog. En dan sê hy die presiese woorde: julle sal meer as dit kan doen. Om die waarheid te sê, jy sal vir hierdie berg kan sê, wat hy sê is simbolies. Jy kan berge verskuif. Dis wat hy sê. Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Paulus sê in vers voor dit, sê hy, ek weet wat armoede is, ek weet wat hongerte is. In daai tye het God my opgelig. Was hy daar? En jy weet ook wat oorvloed is. Jy weet wat dit is. So ek is tot alles in staat. Maak nie saak waar my lewe vanoggend is nie. Ongeag wat dit is, laag of hoog. Hy wil en sal jou hoor vat. Hoekom? Want hy gaan die eer kry. Laaste. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans is to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. God wil jou nie harm nie. Ongeag wat gebeur, hy wil jou nie harm nie. Hy wil jou seën. Hy wil jou hoorvat. Dit is sy wil vir jou lewe en vir my lewe. En daarom is dit so dat in ons wese as mense het ons almal, dit is so in ons is so gemaak, so geskep. Het ons, elke enkele een van ons, het een of ander vorm van 'n droom. Iets wat ons graag wil hê moet gebeur. Ons almal wil graag glo dat diep in ons gees is daar iets spesiaals wat 'n verskil kan maak. Ons eie lewe of in iemand anders se lewe, om die wêreld 'n beter plek te maak.
Ons is so gemaak om beter te wees, meer te wees. Nie hoe langer ons lewe, minder en minder te word, en minder uiteindelik te geloof. So hierdie droom of hierdie iets kan te doen hê met 'n beroep, soos die visserman. Dit kan iets te doen hê met een of ander vorm van 'n verlies wat jy het of gehad het. 'n Maat wat jy verloor, jy droom, nie noodwendig om die maat terug te kry of om 'n ander maat te kry nie. Maar daai gat gevul sal word, dit is dalk jou droom. Dalk is jou droom, jy wil graag 'n lewensmaat hê. Dalk is dit iets wat met jou liggaam te doen is. Maar elkeen van ons het vanoggend iets wat ons graag wil hê. En hier is die goeie nuus en slegte nuus. Die slegte nuus is, van alle mense in hierdie wêreld wat hierdie droom het of hierdie iets wil hê, iets wat moet gebeur, 97% van hulle sal dit nooit kry. Skok. 97% van mense wat leef, sal nooit hulle droom sien waar nie. Sal nooit die ding kry wat hulle wil hê. Die goeie nuus is, die 3% wat oorbly, kry dit maklik en maklik reg. Hoekom? Hulle het net 3% om teen te kompeteer. Onder andere. So die realiteit is, oor hierdie nuwe reeks wat vandag begin, nog vir die goeie nuus, 3% van mense wat hier sit en staan, sal sy droom sien waar word, sal die ding kry wat hy wil hê. Is jy een van hulle? Jy kan kies, jy weet dit nog nie nou nie. Maar jy en ek kies dit. En niemand anders vir jou of namens jou. As jy deel van die 3% is, dan kan jy binne maande op plekke kom waar ander mense 'n leeftyd vat en dalk nie haal 'n leeftyd. Binne 3 maande en dan kom. En daar's geen towerformule nie. Daar's nie 'n geheime resep nie. Daar's nie 7 stappe nie. En dan het jy die inskrywing gesien op die SMS of Facebook en jy hoop so, jy kry net iets vandag hier. 'n Papier of een of ander resep. Paar stappe wat ek vir jou kan doen. Daar's nie 'n resep nie. Daar's nie 'n towerformule nie. Daar's nie stappe nie. Dis eenvoudig. Maar vir ons baie moeilik. En deel van 3% te wees. En dit gaan so. As jy meer wil wees, moet jy meer wil. Dis dit. Die verandering gebeur nie daar, dit gebeur hier. Sukses in watter area van jou lewe ook al, is nie 'n proses van doen nie. Dis 'n proses van word. Ek en jy moet eers word voordat die droom gebeur. Met die naam van Durbanville sê, for things to improve, you have to improve. For things to get better, you have to get better. Dis te eenvoudig vir ons. Ons soek 'n resep, ons soek 'n kits, poeiertjie om in te gooi. Die lewe werk nie so. En die 3% weet, hulle glo dit. En hulle leef volgens daai lewensbeginsel. Vir dinge om te verander, moet jy verander. Want wanneer jy verander, verander alles. En ek gaan nou 'n voorbeeld gebruik, wat ek in die 3de week wil gebruik het. Maar om hierdie ding te verduidelik van, jy moet eers word, voordat jy kan hê. En jy gaan die eerste stuk, jy gaan jy dalk glimlag, grinne, totdat jy by die draaipunt kom. En die voorbeeld is Durbanville, wat ek nou net aangehaal het. Hy is die redakteur van Success Magazine.
En toe hy gereed is, klompie jare terug, om iemand in sy lewe te kry, om 'n lewensmaat te kry. Wat het hy gedoen? Hy het papier en pen gevat en hy het in detail gaan skryf. Hoe moet sy lewensmaat lyk? En hy het met sy hand geskryf, so hy het 40 bladsye in so 'n boekie te geskryf oor hierdie toekomstige lewensmaat van hom. Hy het geskryf van 'n persoonlikheid, van 'n karakter, van 'n vaardighede, haar houding, haar lewensfilosofie, dinge wat haar interesseer, haar kwaliteite en natuurlik ook hoe sy fisies sal lyk. Dit alles kan neerskryf. Op daai stadium was dit sy droom, dis wat hy wou gehad het. Hy het presies geweet wat hy wil doen. En dis volgende. Hy het presies geweet wat hy wil doen. En dan moet hy gaan neerskryf. En die meeste mense sal nou op hierdie punt vra, en dis wat die groot verskil is, die meeste mense sal nou vra, wat moet ek doen om haar te vind? Wat moet ek doen om haar te kry? Wat het Darren Hardy gedoen? Dat een van die 3% in die wêreld is. Wat hy gedoen het, hy het gaan kyk na die lys van hierdie pragtige dame in sy brein. Gaan kyk na die lys. En toe vra hy 2 baie belangrike vrae. Vraag nommer 1. Het ek die kwaliteite wat ek verwag van hierdie vrou? Het ek die kwaliteite wat ek van hierdie vrou verwag? En die tweede vraag was, na watter tipe man is hierdie wonderlike vrou nou op soek? Hoe lyk hy? Watter tipe mense is hy? Wat moet ek doen om aantreklik vir haar te wees? Haar aan te trek in my. Sien jy die verskil? Dis die sleutel van jou beste jaar en jou beste lewe. Wat moet ek word voordat ek kan wees? Wat moet ek word voordat ek kan wees? So, Bernard het weer 'n pen en papier gevat. Hy het gaan kyk na hierdie pragtige dame en het die kwaliteite en ander dinge wat hy nodig het om te word, sodat hy vir haar aantreklik sou wees, het hy gaan neerskryf. Wat is dit wat ek moet doen? Hoe moet ek word, sodat ek haar sou aantrek na my toe? Dit kan ek nie. En toe gaan sit hy die werk. Toe gaan doen hy die goed. Wat hy nie is nie, en wat hy moes word. Toe gaan doen hy dit. En toe gebeur dit. Toe gebeur dit. Toe kry hy sy droom. Sy droomvrou. En het 'n droomlewe. Les Brown, 'n ander ou het gesê, to achieve something. Want ons praat hier van 'n droom. Ons praat hier van 'n begeerte wat jy het, van iets wat jy wil hê wat moet gebeur. Dit in jou gees is. Sy sê, to achieve something you have never achieved before, you must become someone you have never been before. So is jy gereed om te word, sodat jy kan begin leef. Die beste lewe wat God vir jou gedagte gehad. Heel best. Nie afskeep. Hy is nie 'n afskeep God. Sy skepping is daar oorvloed van skoonheid. Van oorvloed. En daarom het Jesus daaroor gepraat. Van 'n lewe van oorvloed. Is jy gereed daarvoor? Is jy een van die 3%? Net jy kan dit besluit. Maar jy kan. En dan gaan ons die volgende paar weke op 'n reis gaan. En om gedurende die reis, en dan nie einde van die reis, en die res van die jaar van jou lewe, agter te kom, dat die woord waar is, dat hy nou inderdaad, al die tyd wou prosper, hy wou my seën, kom ek toe agter. Ek kom toe agter, dat wat ek van hom gevra het ek ontvang. Ek kom toe agter, ek is tot alles in staat. Dit wil my die krag gee, wat my die insig gee.
So ons gaan die volgende week die praktiese werk insit om mense te word wat hulle drome en hulle doele te bereik, sodat ons die mense sal wees wat ons Maker bedoeling dat ons sal wees. Die enigste vraag wat oorbly is of jy dit glo. Of jy dit glo van jou eie persoonlike lewe. Ongeag wat jou berg se naam volgens is. God het hier sekere berge en gedagte gehad. Grootes en kleintjies. Wat is jou berg? Dis nie die vraag nie. Die vraag is, glo jy dit? Glo jy dat jy alles kan word wat jy bedoel? Glo jy dat jy wil seën en jy wil prosper? Onthou die woorde van Matteus 21 wat ons net nou verwys het. Wat gaan daaroor om berge te skuif. Net 3% van mense. Net 3% van mense glo dat hulle berge kan skuif. Net 3%. En toevallig is hulle die 3% die mense wat wel berge verskuif. Omdat hulle dit glo. Is hulle die mense wat dit skuif. Hoe werk geloof? Hoe werk geloof in hierdie proses? Geloof ontsluit die krag en die idees en die maniere en die paaie wat jy nodig het om te kom waar jy wil wees. Wanneer jy glo, ek kan dit doen, dan ontwikkel jy die hoe om dit te doen. Ons probleem is, ons het hierdie ding, ons vra onmiddellik, hoe gaan ek dit doen? Dit is 'n keer 'n vraag. Heeltemal 'n keer 'n vraag. Die kans dat jy gaan uitkom by jou ding is bitter skraal. Bitter skraal. Moenie eers vra, hoe gaan ek daar uitkom nie? Kry hierdie onwrikbare geloof dat dit sal gebeur. En die paaie en die maniere van die hoe sal outomaties kom. Geloof werk soos 'n skakelaar wat 'n lig aansit. Wanneer jy onwrikbaar glo in dit wat jy wil hê in jou droom, onwrikbaar, dan gaan die lig aan. Mense gaan oor jou pad val. Idees gaan kom. Goed wat jy nie nou het, nie hulpbronne nie, dit sal vir jou voorsien word. Maar jy moet glo. Jy moet glo. Onwrikbaar glo. En dis volgende week. Hoe word ek iemand wat onwrikbaar glo? Nie hoe doen ek geloof nie. Hoe word ek 'n gelowige? Sodat God die eer sal kry in en deur my lewe. Begin by die glo. Die hoe sal met die tyd oor tyd sal dit vir jou duidelik word. Maar eers moet jy glo. Eers moet jy glo. Geloof is die skakelaar wat jou brein help om maniere te vind na die hoe. Dis dit. Ek gaan nou 'n praktiese voorbeeld hier gebruik, want hier is nou baie mense wat hier is, wat entrepreneurs is, of wat in 'n beroep is wat dit dalk nie wil wees nie, of wat dit ook al is. 'n eenvoudige praktiese voorbeeld van waar hierdie droom was, net 'n droom, dis al. En dan ontwikkel hierdie onwrikbare geloof. En dan kom jy hoe dit gaan gebeur. Is 'n psigiater met die naam van Dr. David DS Francois. Hy vertel van iemand naby aan hom, 'n jong dame. En sy het hierdie droom, soos Petrus en Johannes en die ouens die droom gehad het om suksesvolle vissermanne te wees, het sy die droom om mobiele huise te verkoop. Sy het hierdie idee op 'n of ander manier gekry. Sy het hierdie droom om dit te kan doen. Sy het net $9,000, wat by hopeloos te min is om dit te kan doen. Maar hierdie idee en hierdie
geloof begin al hoe meer, sy begin al hoe meer glo, dit is moontlik, dit kan gebeur. En natuurlik raai 'n klomp mense af, omdat dit die eerste jong, jy het nie genoeg geld nie, wat se ervaring het jy? Vergeet nou van sakewêreld, van mobiele huise, wat se praktiese ervaring het jy? Maar sy glo sy kan. En sy erken, sy het hom in geld, sy erken sy het hom in ervaring. En sy begin lees alles op die kind. Sy sluk alles op oor hierdie bedryf van haar. En dit maak dat sy meer en meer glo in hierdie idee. Soveel so, dat sy 2 beleggers oortuig met haar onwrikbare geloof om geld te belê in die besigheid. Hulle sien dat hierdie menskant het net hierdie onwrikbare geloof. En hierdie droom van haar. Hulle gee van haar geld. En sy doen nie onmoontlik. En die syfers gaan ek nou nie gee nie, maar dit is wonderlike syfers wat sy behaal. Die voorbeeld wat ek gebruik is om net te sê, as sy gaan sit en sy het hierdie droom, dit is werklik die droom, en sy sou gaan uitwerk het, hoe moet ek dit doen? Sy is waarskynlik nooit so ver gekom het om daai eerste tree te gee. Omdat sy al meer begin glo, en al meer begin glo, en het 'n onwrikbare geloof geword. Toe kom die van self. So volgende week gaan dit om te word. Hoe word jy 'n gelowige? Nie in die wolke nie, of in pink versies, of hoe dit is nie. In die praktyk, die harde praktyk, en die realiteit van jou lewe, en van hierdie wêreld. Jy moet glo, sodat jy in die 3% kan kom. Jy moet glo. 97% van mense glo nie onwrikbaar. En daarom is hulle in daai groep van 97% mense. En ek het jy het die keuse. Ons het hier lê hierdie geleentheid nou voor jou en my. Vir die volgende paar, ek het nie veel weke dit gaan vat. Om nie stappe te kry, maar om te word. En om dan te wees. Ek gaan vandag, ek het 'n boek geskryf so 4-5 jaar gelede. En dan lê die boek versprei in die boekwinkels, daar is nie meer beskikbaar nie. Ek het nog 'n klomp oor. En ek gee dit vanoggend verniet vir jou. Verniet. En daar agter boks is nou net oopgemaak. Ja, is dalk jy kry, baie van julle het al die boek. As jy wonder waar is hy, jy moet hom gaan soek. Vat vir nog een. Net om te begin. Neem nou die boek, nou is volgende week. Probleem. Die boek gaan maar oor hierdie goed en hoe ons breine werk en hoe dis geloof. Die titel van die boek is Wat jy glo sal gebeur. Die subtitel God in die neurone. Ek doen nie goed hier. Vat die boek, begin hom lees, daar's 'n praktiese ding in die agterkant, maar nie oor dit nou bekommer wees. Lees die boek, raak net gemotiveerd, raak net opgewonde oor wat God in jou lewe gaan doen. Hy wil dit gaan doen. En ek en jy sit die werk in. En ons volk. Ek sluit af met 'n storie. En ek gaan dit in Engels lees. En jy het dalk die storie gehoor of 'n ander weergawe daarvan. Reminds me of the story about a large, majestic mountainside where a fragile eagle's nest rested. The eagle's nest contained 4 large eagle eggs. One day an earthquake rocked the mountain, causing one of the eggs to tumble down the mountain to a chicken farm, located in the valley below. By instinct, the chickens knew they must protect and care for the egg, so an old hen volunteered to nurture the large egg. One day the egg hatched and a beautiful eagle was born, but the eagle was raised to be a chicken. Soon the eagle believed he was nothing more than a chicken. The eagle loved his own family, but his spirit cried out for more. While playing a game on the farm with some of his chicken friends one day, the eagle looked to the skies above and noticed a group of mighty eagles soaring in the skies.
Oh, the eagle cried, I wish I could soar like those birds. The chickens roared with laughter. You cannot soar with those birds. You are a chicken, and chickens do not soar. The eagle continued staring at his real family up above, dreaming that he could be with them. Each time the eagle would let his dreams be known, he was told it couldn't be done. The eagle, after time, stopped dreaming and continued to live his life like a chicken. Finally, after a long life as a chicken, the eagle died, a chicken. What's the moral of the story? If you listen to the chickens around you, you live and die like them, a chicken. But inside, you is that eagle. This is your call to soar. You are an eagle. It is time to follow your dreams. And not the words of chickens. This is your opportunity. This is your time. This is your chance. But it's up to you to get the hint and answer the call. En ek sluit dit af. Die een wat jou roep, daarbo, hy wil nie dat jy nie stop, langer sal nie. Die een wat jou roep, daarbo, is die een van die eeuwe, buiten ruimte en tyd. Jou tyd om te vlieg is nou. Jy hoor dit nou, nie by my. Met sy woord self, roep hy. Met die woord, sal jy een van die 3% wees? Sal jy een van die 3% wees wat agtergekom het? Wat dit beteken, regtig om te glo? Sal jy een van die 3% wees wat jou hand in die lug sal gooi vir wat in jou lewe gebeur en sal gebeur? Jy kies. Amen. Ek weet eerlikwaar nie wat om dit te sê nie. Want dit is daar gesê. Behalwe vergewe ons dat ons nie wil glo nie. Dat ons hierdie woorde lees, ons ken al die stories. Maar dit is verwyderd van ons lewe. Vergewe ons dat ons so opmors die mooi wat U bedoel het vir ons. Here, wanneer ons vergeef het, wees nie ons nog een keer genadig. Nog een keer. Sodat ons alles sal word wat U bedoel het dat ons sal wees. Sodat ons U sal sien in die absolute almag, grootheid en glorie. Maak dit ons beste jaar. Maak dit ons beste lewe. Help ons om te kies daarvoor.